Goed. Ons kyk hierdie week na 'n lewe gefokus op Jesus. Ons het vroeër in die week al gesien dat hierdie lewe nie 'n lewe is wat ons op ons eie leef nie, maar dat dit 'n lewe is op pad saam met die ander navolgers van ons Here Jesus. Vandag uit Filippense 4:8-9 sien ons dat 'n lewe gefokus op Jesus ook nie 'n lewe is wat verwyderd is van hierdie wêreld nie. Dit is 'n lewe waar ons lewe hier En nou. Paulus skryf in vers 8 en 9 van hoofstuk 4. Verder broers en susters, alles wat daar wat ware is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees. Die outposteler ken dat hierdie wêreld deur God geskep is. En daarom is daar oral in die wêreld stukkies van God se heerlikheid wat gesien kan word. Ons kan oral in die wêreld dinge raak sien wat edel is en waar is en reg is en rein is en mooi is en prysenswaardig is. Dit beteken dat ons nie uit die staanspore uit vyandige sin kan wees teenoor hierdie wêreld nie of net daarop uit kan wees om net die slegte van die wêreld raak te sien nie. Ja, verseker. Ons mag nie die verkeerdhede van die wêreld ontken of misken nie. Maar tog behoort ons bedag te wees daarop dat die Here in hierdie wêreld werk. Dat hy soos hy in Jesaja, soos Jesaja 50 voorspel het, die dussel in die doringstryk vervang met die mirteboom en die sepres. Gebruik daardie flitsse van waarheid of dit wat mooi is in die lewe van mense wat nie die Here ken nie as geleenthede om met hulle oor die volle waarheid te praat om met hulle om hulle te wys op die pragtige volmaaktheid van wie ons Here Jesus is. Hy is immers die een wat volmaak, waar en edel en reg en rein en mooi en pruinswaardig is. Ons het 'n roeping om die werk van die Here ook buite die kerk raak te sien, die werk wat hy deur sy algemene genade in die hele wêreld doen. sien dit raak, rig jou gedagtes daarop. Maar hou terselfdertyd aan om op te tree soos wat jy by jou medegelowiges geleer het om te lewe. Vers 9. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. Om volgeling van Jesus te wees is meer as net 'n denkwyse. Dit het ook te doen met hoe ons lewe. Tree op soos een wat sy optredes geleer het by die ander op, by die optredes van ander volgelinge van Jesus. Dink maar aan hoe veel keer Paulus die Filippense daaraan herinner om dieselfde stryd te stry wat hy besig is om te stry, om hulle lyding te verdier soos wat hy sy lyding verdier. Sien die goeie in die wêreld raak, maar leer by jou mede-gelowiges hoe om te lewe die op soos wat jy geleer word in die evangelie tree op vanuit jou nuwe identiteit in Christus en dan eindig vers 9 deur te sê en God wat vrede gee sal by julle wees Het is eintlik maar waardig dat Paulus vir hierdie gelowiges oproep om die mooi en prysenswaardige dinge raak te sien in die wêreld wat besig was om hulle te vervolg dit klink eintlik onmoontlik dit is onmoontlik Dit sê die almagtige God by ons teenwoordig is. Dit sê sy, sy Gees in ons leef, sy vrede in ons en by ons teenwoordig is. Mag ons daarom nooit ophou om te bid dat die Heilige Gees ons sal vervul nie, sodat ons in hierdie lewe sal kan leef en die mooi kan raak sien en gevorm kan word deur mekaar se optrede en wat ons in die woord leer, sodat ons met vrede in hierdie wêreld kan leef. Goeienaand.